Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is by les 3 hierdie week. Die lig skyn in die donker plekke. Ons geheteks vir hierdie week is in Johannes 12 vers 35. En Jesus sê vir hulle: "Nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Wandel solank as julle die lig het." sodat die duisternis jou nie oorval nie en wie in die duisternis wandel weet nie waar hy gaan nie kom ons bid saam ons dierbare se hemelse Vader dankie vir nog 'n dag dankie dat ons 'n les kan doen in u naam en dankie dat u ons seën met insig en wysheid ek vra dat u met elkeen sal wees om ons harte so te maak dat ons u boodskap kan ontvang ek bid dit in Jesus naam amen ons is by maandag die 15de april vrede wolwe Handelinge 20 vers 27 tot 32 lees ons volg Want ek het nie nagelaat om aan julle die hele raad van God te verkondig nie gee dan ag op jouself en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het om as herders die gemeente van God te versorg wat uit deursae eie bloed verkry het want ek weet het, dat nou my vertrek vrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie ja uit julleself sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge praat om die disippels weg te trek agter hulle aan daarom moet julle waak en onthou dat ek 3 jaar lank nag en dag nie opgehou het om elkeen met trane te vermaan nie en nou broeders draai ek julle op aan God en aan die woord van sy genade Wat magtig is om julle op te bou en julle 'n erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Die doel van Paulus se raad was om die kerk voor te berei op wat kom. In hierdie gedeeltes beskryf hy sy groot bekommernis. Sy bekommernis dat soos in Handelinge 20:29 vrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. Met ander woorde Gelowiges sou heftige vervolging binne die kerk teekom. Die apostel het sy bekommernis uitgedruk toe hy gesê het: Uit jeres sel sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge praat om die disippels weg te trek agter hulle aan, soos in vers 30. Ketterye sou die kerk binnegaan, valse leerstellings sou in die plek van goddelike waarhede kom. Heidense praktyke sou heer. In die 4de en 5de eeu het die kompromis subtiel in die Christelike kerk ingegryp met sending vooruitgang as die moontlike regverdiging. Maar die vreeslike resultaat was 'n afwyking van die waarhede van God se woord. 2 Tessalonisense 2:7 tot 12 lees soos volg. Wanneer verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk Net totdat hy wat nou te hou uit die weg geruim is en dan sal die ongeregtige geopenbaar word hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg en deur die verskyning van sy wederkoms tot niets sal maak hy wie se koms is volgens die werking van die satan met allerhande kragte kragtige dade en tekens en wonders van die leeu en met allerhande verleiding van ongeregtigheid en die wat verlore gaan omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie en daarom sal God hulle die krag van die dwaalings stuur om die leuen te glo sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie glo nie maar behage gehad het in die ongeregtigheid Paulus se opmerking die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk is betekenisvol Salds en Paulus se dag was daar 'n geleidelike afwyking van die waarheid van God se woord met betrekking tot gehoorsaamheid aan God se wet. Hierdie afwyking sou in latere eeue floreer. In stryd met die tweede gebod is afgode in Christelike aanbidding ingevoer. Vir millennia was die afgode in die voorpunt van alle heidense godsdiensde om die Christendom meer aanvaarbaar te maak vir heidene wat na die Christelike kerk kom, is heidene se godhede hernoem as sogenaamde heilig is. Sondag, die dag van aanbidding vir die songod, is geleidelik aanvaar as die dag van Christelike aanbidding ter ere van die opstanding. Hierdie valse dag wat nie in die skrif geheilig is nie, heers sels nou nog. Watter tipe kompromie is tans besig om die kerk binne te kom? Wat nog meer belangrik is, watter kompromieë gaan jy tans aan? Kan dit wees omdat waarheid en dwaaling soms gemeng word? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, die misleiding is so groot. Satan se strategieë is so kragtig. Maar U is kragtiger. Help ons om daai misleie nie in die strukte trap nie. Help ons om vorentoe te beweeg en ons oë gefestig te hou op U en U wet te volg met 'n hele hart, met ons hele siel en met al ons verstand. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese sien.